Ek het een keer by 'n skool gesels met die kinders en ek sê vir hulle, hoorie, wat beteken dit as julle vir mekaar sê, ek hou vir jou duim vas, hoor? Hulle sê, tannie, ek weet nie. Ek sê, wel, ek weet ook nie wat dit beteken nie. Ek sê, maar weet julle wat, kom ons gee dit 'n nuwe betekenis. Ons sê, ek is in Jesus en hy is in my, daarom sal dit goed gaan. Nou as ons mekaar sien, dan maak ons maak so, en dan weet jy wat dit beteken. Ek is in Jesus en hy is in my, daarom sal dit goed gaan. Nee. Ja, dit is vir my so wonderlik, net 'n gedagtetjie wat ek vir julle wil sê. Weet julle wat vir my wonderlik is? Is daar is een kerk van Jesus Christus. Daar is een Jesus, daar is een waarheid, daar is een geloof. Maar hoe kan die eenheid tot stand kom? Net deur die waarheid en die volmaakte werk wat Jesus Christus vir die mensdom kom bereik het. Wanneer elke mens tot die kennis daarvan kom en jy aanvaar dit. Want my man sê mooi ding, as jy dit aanvaar, gaan jy dit ervaar. Is dit nie wonderlik nie? As jy Jesus en sy goeie nuus aanvaar, gaan jy hom en sy lewe aan ervaar. Weet julle wat vir my wonderlik is? In die Ou Testament moes die mense, moes skapies en lammers en beeste en die arme mense moes duifies bring om te offer, nee, vir hulle sondes. Die mens moes 'n bydrae kom maak vir sy sondes. Maar daai bedekking wat die bloed gebring het, was net vir 'n kort rukkie, nee. En na lang tyd toe sê die Vader, nee, ek moet 'n plan maak. Ek kan nie meer hierdie bloed en al hierdie offers en dinge wil ek nie meer hê nie. Ek gaan self 'n plan maak. Nou net voor ek verder gaan, wil ek net vir julle sê wat iemand 'n visioen gehad het. Hy sê, hy sien, in sy visioen sien hy 'n klomp mannetjies en hulle het sulke toue met hakke aan. En hulle gooi dit op na God toe. Elke mannetjie probeer om God te bereik. En die mannetjies stel nou godsdienste of kerke of whatever voor, nê. Hy sê maar in die visioen, in die wolke, waar God is, sien hy, daar kom 'n tou bo van God af, na ons toe, na die mens toe, in die vorm van die kruis onder. En God kom en hy sê, julle kan my nie bereik nie, ek gaan julle bereik. En hy stuur homself. Jesus was nie apart van God nie. Was 'n awesome skrif wat sê, it was God on the cross, in Christ, reconciling the world back to himself. Dis 2 Korintiërs 5, 19 en 20. Toe maak God 'n plan. Onthou julle toe Johannes die Doper by die Jordaanrivier staan. Toe kom Jesus daar aangeloop. Toe hy hom sien, toe sê hy, daar is die lam van God af, wat die sonde van die wêreld wegneem. Wegneem, nê? Die lam, hy wil nie meer die mense se offers hê nie. God gaan die lam stuur wat die sonde van die wêreld gaan hanteer. Want die woord sê, as gevolg van Adam, was ons almal dood in ons sonde. Ons was dood in die sonde. Jy kom maar probeer goed leef soos wat jy wil, dit het nie gewerk by God nie. Die bloed van die diere was nie suiwer nie, nê? Maar toe kom God, nou as 'n babietjie in 'n mamma se maag is, die bloedlyn van die baba kom van die pappa se kant af. Nê? Bloedlyn kom van die pappa se kant af. Dit is hoekom God die plan gemaak het om 'n gewone meisietjie soos Maria vir haar te sê, toe hy die engel stuur,
jy gaan swanger raak en die Heilige Gees gaan jou bevrug en die kind sal die seun van God wees. So waar kom sy bloedlyn vandaan? God se bloed, né? So toe Jesus Christus gebore is, toe het hy God se bloed en net sy bloed kon vir elkeen van ons in die wêreld 'n volmaakte prys betaal. Is dit nie goeie nuus nie? Dat toe Jesus aan die kruis sterf, toe sê hy, dit is volbring. Dit is afgehandel, dit is volbring. Want sy bloed het al ons sonde, van het ons gebore is tot ons dood is, het hy al ons sonde betaal. Wie glo dit? As jy dit glo, dan het jy dit. En toe sê hy, toe hy die sonde van elkeen van ons, excuse toch, daar is 'n ander skrif wat sê, ons was dood in ons sonde gewees, nee. Toe dan sê my man een mooie ding, hy sê, dan moes iemand ons toch kom help het. Nie waar nie. Iemand moes ons kom help het, want ons was dood in ons sonde. Dis hoe kom papa, wat so 'n liefde vir ons het. Daai skrifie wat sê, so lief het God die wêreld gehad. Ek het nooit besef hoe lief God my het nie. Ek het nie geweet, hy het my so lief gehad, dat hy so tot sulke uiterstes gegaan het, om my liefde te wen nie. Jy sien, want dis 'n liefdesverhouding. Maar jy kan net vir iemand lief wees, as jy weet hoe lief hy vir jou het, né? En wat hy als vir jou kom doen het. Nou kom 'n gewone meisiekie, soos Maria, sy sê, maar Here, hoe kan dit wees? Ek is net 'n gewone meisie. Toe sê God, nee, jy is die een wat ek kies. So in die vlees word Jesus toe deur haar gebore, nê? In die vlees. Maar hoor net, wat sê ek nou? Toe kom daar 'n nuwe bedeling in die Nuwe Testament, nê? Nou is ek en jy daar. Almal van ons, gewone mense, net soos Maria, nee. En God sê, nou gaan ek my gees binne in julle sit. Nou gaan ek my gees binne in julle sit. Weet julle wanneer het hy dit gedoen? Toe Jesus aan die kruis 'n volmaakte werk gedoen het. Toe het hy vir ons 'n wedergeboorte bewerkstellig. 1 Petrus 1 vers 3 sê, God het, toe Jesus uit die dood uit opstaan, het God vir ons die wedergeboorte geskenk. Nou het jy dit, of het jy dit nie? Was ons daar? Nee, maar hy het geweet, ons kom in die toekoms. Nee. Toe skenk hy vir ons die wedergeboorte. Maar hoe moet, Romeine 10 vers 17 sê, geloof kom deur die gehoor, en gehoor deur die woord van God. So as ons begin hoor, wat God in Jesus alles vir ons gedoen het, dan maak het ons eie. Dan gaan ons begin sterk word geestelik. Maar hoor wat vertel die Heilige Gees eendag vir my. Jy weet, jy kry ons meisies wat bulimies raak. Hulle hou van die lekkerste kos. Dan gaan hulle en hulle bring dit op. Nee. Dan gaan eet hulle weer die lekkerste kos. Dan gaan bring hulle dit op, want hulle is bang hulle word te vet. En dan word hulle so sieklik, dat hulle na net so sulke maar mensies is. En die Heilige Gees sê vir my, net so is van my kinders, hulle hoor die waarheid, maar hulle meng dit nie met geloof nie, om hulle eie te maak nie, hulle laat dit weer hier by hierdie oor uitgaan, dan word ons geestelik bulimies. Sien julle, God wil so graag hê, ons moet wat hy vir ons bereik het, moet ons vat,
en dit ons eie maak, sodat ons geestelik kan sterk word. Sien julle? Jy en ek is gewone mense, maar met God se gees in ons, wat is ons dan? Seuns en dogters van die lewende God. Daar's 'n liedjie wat ek sing, die woorde gaan so: royalty has finally found a home in me. Meer royal as koningin Elisabeth. Kan jy dit vir jouself vat? Jy moet dit vir jouself vat. Want weet julle, ons is so gewoond om onsself te meet aan die natuurlike. Ek en jy is nie regtig 'n produk van ons mamma en ons pappa nie. Hulle was net die fabriek om ons in die wêreld te bring. Maar die een wat ons beplan het, is God die Vader. Hy wou jou gehad het, hy wou my gehad het. Hy het gesê, jy sal op 'n sekere tyd lewe en jy sal tot die kennis van die waarheid kom en jy sal ontdek dat jy 'n seun en 'n dogter van die lewende God is. Wie is die leenaar? Wie is die leenaar? Die vyand is die leenaar. Hy sal altyd vir jou kom sê, jy's useless, jy kan dit nie maak nie, jy's nie goed genoeg nie. Ek het dit al ervaar. Ek het dit al ervaar dat ek aangekla voel. Maar wat doen jy dan? Jy moet dadelik, die Bybel sê, renew your mind. Jy sien, dit is verskriklik belangrik. Renew your mind to what the Bible says en wat Jesus vir jou kom doen het. En dan sal jy sien dat jy dadelik in die oorwinning inkom, want die leuen het nie hou vas teen die waarheid nie. Ek het gehoor dat hulle mense wat met vals banknote werk, hulle gee nie vir hom die vals note om te bestudeer nie. Hulle gee vir hom net die ware noot. En dan bestudeer hy daai noot. En wat gebeur nou? Sodra hy 'n vals noot sien, identifiseer hy hom dadelik. Jy sien, so jy's nie besig met die vals note nie, jy's besig met die ware noot. So waarmee moet ons besig bly? Ons moet besig bly met die antwoord wat Jesus vir ons kom bereik het in wie ek en jy is in Christus. Ons beklee ons met ons nuwe identiteit. Want kyk, my pa en my mamma is oorlede. Maar my regte pa gaan my nooit los nie. Hy gaan nooit sterf nie. Is dit nie wonderlik nie? Nou moet ons verstand vernuwe dat ek is God se seun. Ek is God se dogter. Hy het my so lief dat hy vir my 'n volmaakte prys betaal het om my weer terug te kry in sy boesem. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het sodat wie ook al in hom glo nooit verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Jy sien, nou moet ons mekaar, weet julle wat moet ons doen? Ons moet mekaar was met hierdie waarhede. Ons moet mekaar was. Want weet julle wat? Ons moet dit gedurig hoor sodat ons gedagtes vernuwe kan word met wie ons werklik is. Nee. Ek sien eendag 'n ouetjie in die dorp. Hy slaap in die veld en hy ruik sleg. Ek sê maar wie wat, hy het 'n waarde. Hy weet dit nie. Ek sit langs hom en ek sien almal bekyk my so en ek dog wel, dit maak vir my nou regtig nie saak nie. Ek sê vir hom, die kwyltjies loop so af. Ek sê vir hom, weet jy wat? Jy is nie 'n rubbish nie. Ek sê vir hom, weet jy wat? Jesus Christus het vir jou die prys betaal. Jy's kosbaar. Hy het jou so lief. Nou sê ek, waar's Jesus? Hy sê, daar bo iewers in die hemel. Maar naand begin ek vir hom verduidelik en ek verduidelik wat Jesus als vir hom gedoen het.
En soos wat die weke en die maande aangaan, en ek sien hom weer, dan sê ek vir hom, waar is Jesus nou? Dan sê hy, binne. Binne. Sê ek, daar is hy. Jy sien, want die woord sê, ken die waarheid. En die waarheid maak jou vry. Nee. So wat moet ons vir mekaar gee? Ons moet mekaar die waarheid gee. Ons moet mekaar sê wie jy regtig is nou in Jesus. Nee. Maak het sin? Yes. Ja, dit moet, want dit is waarheid. Nee. Dit is so wonderlik, want God die Vader wil hê, ons moet sy volmaakte werk, moet ons vat en ons eie maak. Want ek en jy is ingesluit in sy liefdesplan. Ek kyk, die Here gee eendag vir my hierdie wonderlike voorbeeld. Ek hou van 'n mooi handsak. Nou, 'n ander een se handsak is miskien bietjie oud, né? Maar nou maak ek, maar luister net wat probeer ek nou verduidelik. Nou maak ek die handsak eendag skoon en daaronder in die gleufies voel ek iets. En ek trek het uit en ek maak het oop en dis 'n cheque vir 20 miljoen rand. En hierdie persoon met die handsak wat stikkend is, maak ook sy handsak oop en maak hom skoon, gooi die goed uit en hy voel ook daaronder iets. Trek het uit. Check vir 20 miljoen rand. Ewe ryk. Sien jy wat ek sê? Party mense lyk soos 'n grand handsak. Die ander lyk miskien soos 'n ou handsak. Maar wanneer jy Jesus Christus in jou ontdek, het jy 'n nuwe waarde. Het jy 'n waarde wat gelykstaande is aan Jesus Christus? En dit is wat God behaag, wanneer ons sal sien, ons wat erdekruike is, het God se lewe binne in ons. Wanneer ek dit aanvaar, gaan ek dit ervaar. Want ons is nie vleesmense nie. Ons weet almal hierdie vlees moet eendag grond toe gaan, né? Ons is geesmense. En binne in ons gees is God se lewe baie keer dormant, né, soos 'n saad. Want Jesus het aan die kruis 'n volmaakte werk gedoen. Hy het die sondige natuur op homself geneem, né? Die sonde van die wêreld, die sondige natuur, het hy op homself geneem. Nou sê 2 Korintiërs 5:21, dis so wonderlik as jy kyk van vers 14 af tot 21 is die hele evangelie in 'n netedop. Dis 'n wonderlike skrif, 'n stuk skrif daai. En vers 21 sê, Jesus het 'n omruiling kom doen. Hy het jou in my sonde op homself geneem, die rekening betaal, afgehandel, uitgevee. En weet wat doen hy toe? Toe gee hy in ruil vir jou en vir my, sy perfekte natuur om binne in ons te woon. As jy dit aanvaar, gaan jy dit ervaar. Want God het dit gedoen, nie 'n mens nie. God het dit gedoen, wie hoekom? Want so lief het God die wêreld gehad. So lief het God die wêreld gehad. Hy het vir ons sy lewe kom gee. Hoekom? Jong, daar's 'n mooi Engelse skrif, hy sê vir Efesiërs 2 vers 4. Hy sê but God, man, ek kan ek dit lees. Hy sê in hierdie amplified sê hy dit so mooi. But God, so rich is he in his mercy. Dit is nie mooi nie. So rich is he in his mercy, because of and in order to satisfy the great and wonderful and intense love with which he loved us, even when we were dead in our sins and trespasses. Kyk sy hart, sien jy? God, when so rich was he in his mercy,
When we were dead in our trespasses, he came and reconciled us back to himself. Nou waar is ons nou? Ons is mos nou gerekonsileer, is ons nie? Hy sê geloof kom deur die gehoor en gehoor deur die woord van God. Wat God vir ons kom doen het, is 'n volmaakte werk. As jy dit die korrekte woord hoor, kom God se geloof na ons toe, want dit is sy werk wat hy namens ons kom doen het. Nog 'n voorbeeldjie wil ek gebruik. Nou koop ons 'n kraan vir ons huis. Nou wil ons baie grand wees. Nou koop ons 'n 24 karaat kraan. Ander een koop 'n Tivoli kraan of 'n Cobra kraan, maar die ou kraan daar in die tuin is 'n geroeste kraan. Hulle is almal useless. Nee. Ja, hy het geen waarde so nie. Hy moet gekoppel word aan die bron. Nee. Dan is hy nog steeds useless. Hoor net 'n bietjie wat ek nou wil sê. As daai 24 karaat kraan en die Tivoli en die Cobra kraan en die tuin geroeste kraan aan die bron gekoppel is, maar die knop word nie oopgedraai nie. Is dit nie waar nie? Nou wat stel die knop voor? Geloof. Nou die bron of die krane, kan ons nou maar sê, is ons, né? Een ou lyk soos 'n geroeste kraan, ander een lyk soos 'n 24 karaat en so en so. Maar as ons gekoppel is aan die lewe van ons pappa en ons weet dat hy in hierdie erde kruik van my lewe en ek begin dit glo, draai die knop oop, kom sy lewe uit. En daai lewe doen alles wat hy wil. Ons is net die krane, so te sê, die krane. Ek ry eendag jare gelede by suikerriet plantasies verby. En daai sproeiers wat hulle daar sit, is mos net so bo kan die suikerriet. Dan sproei dit so. Sproei dit so. En die Heilige Gees sê vir my, I want you to be a sprinkler. In daai tyd het ek nie kennis gehad van die woord soos nou nie. En hy sê, I want you to be a sprinkler of my truth, my love, my life, all that I've done for you. En alles om jou sal groei. Wanneer ons besef en ons begin deur die geloof vat wat ons sinne is wettiglik, laat ek vir jou goeie nuus sê, jy hoef nie daarvoor te werk nie. Is dit nie goeie nuus nie? Wie het daarvoor gewerk? Jesus Christus aan die kruis van Golgotha. Want so lief het God die wêreld gehad. Sy werke is goed genoeg vir God. Wanneer ons begin glo wat Jesus vir ons uit sy liefdeshart, hy was 'n mens soos ons, toe in die tuin van Getsemane staan, julle weet almal, toe sê hy, Vader, laat hierdie beker by my verbygaan. Toe sê hy, Vader, nie my wil nie, laat u wil geskied, want hy het elkeen van ons gesien. En dis die wonderlikste ding, wanneer ons besef as ons gekoppel is aan die lewe van ons pappa. Ons is uit hom uitgebore. Hy het jou in my beplan. In ons moeder se skoot sit hy daai babietjie aan mekaar. Daar's een van jou in die hele wêreld. En God die Vader wou jou net hê soos wat jy is. Nou kom ek gee vir jou nog goeie nuus. Hier kom baie goeie nuus. Elke dag, weet nie hoeveel mal 'n dag nie, kyk ons in 'n spieël, né? Dan dink jy, o, jette, wag 'n bietjie. Hier is nou ietsie hier
of die ore skeef of my neus is of my hare of iets, ag, of ek het nou weer gewig aangesit of al die dinge. Nee. Daai spieël kan ek jou waarborg, gaan jou baie teleerstel. Hy het my al teleurgestel. Wie stem saam? Dan weet julle wat? Ons het 'n nuwe spieël. Ons het 'n nuwe spieël. Wie, wat is daai spieël? Vader se woord. Want die woord sê in 1 Johannes 4 vers 17. Jesus sê, soos wat ek is, so is julle in hierdie wêreld. Dis my spieël. Nou begin ek my sien in die spieël van Jesus en sy woord. Begin ek sien soos hy is, soos ek. Want as 'n kind, 'n pa en 'n ma se kind, daai kind is mos soos sy pa en sy ma. Dis in die familie. Nou, so het Vader vir ons 'n nuwe spieël gegee. Dat as jy kyk in daai spieël, sien jy die perfeksie van Jesus. En nie meer jou ou puisietjie of jou hare of whatever verkeerd is nie. Jy sien die volmaakte werk van Jesus vir jou. Is dit nie wonderlik nie? Dan kan jy sien, dan begin jy in 'n oorwinning lewe. Want jy het 'n nuwe spieël en 'n nuwe identiteit. Dis vir my absoluut wonderlik om te weet, ek het 'n nuwe identiteit gekry in Jesus Christus. Sy perfeksie en sy beautiful lewe is myne. Sy lewe in ons is ons nuwe identiteit. Nou weet jy wat sê die woord? Renew your mind. Want die gedagtegang is so geprogrammeer om met die leuen en die verkeerde ding te dink en daai verkeerde spieël mee besig te wees. Maar God sê, my kind, renew your mind to what I have done for you en wat ek vir jou geword het. Nou word ek 'n tempel van die lewendige God. Is dit nie wonderlik nie? En dit is sy kerk, is nie gebou uit dooie stene nie, maar ons wat lewendige stene is. Dink net hoe awesome is dit. Ons wat hier sit lewe mos. Ons is nie dooie stene nie. Ons lewe. En sy lewe is in ons. Dan is ons mos lewende stene wat die kerk van Jesus Christus maak. Wêreldwyd. Want elke mens met God se gees en sy lewe binne-in is 'n deel van die kerk van Jesus Christus. Gebou uit lewendige stene. Dit is so wonderlik wanneer ons waarde begin sien en dat papa vir ons sy lewe gegee het om binne in ons te lewe sodat ons sy kerk opmaak. En hy sê, ek sal my kerk bou. Hy sê nie, jy hoef vreeslik, hy sê, ek sal my kerk bou en die hekke van onkunde sal nie daarteen staan nie. Nou wat is die probleem? Is onkunde, nie waar nie. Dis onkunde. Maar wanneer ons tot die kennis van die waarheid kom, wat Jesus vir ons gedoen het, wat God die Vader vir ons geword het, binne in ons, dan begin ons te in die oorwinning te lewe. Ek het 'n oulike storiekie gehoor van 'n seentjie, hy speel in die modder, en hy speel in die modder, en hy is vuil van kop tot tone, is hy vuil. En sy papa sê vir hom, Boeta, kom, jy kan nie eers in die huis gaan was nie, jy moet hier buite by die tuinkraan, moet ek jou was. Nou sê daar, en papa het hom die kraan oop, en hy was die kind. En dan toe hy skoon is, klou ou Jannie aan die kraan vas. Papa sê, nee, kom, jy moet kom, ons gaan nou roomys eet. Nee, papa sê, hierdie kraan is 'n wonderlike ding, kyk hoe hy my skoon gemaak. Papa sê, nee,
Ek wil vir jou vat dat ons Romeis, nee papa, ek wil by hierdie kraan bly. Die kraan stel die kruis voor. Die kraan is die wonderlikste ding. Want God het sy liefde vir ons daarin kom bewys. Maar weet jy wat? Hy wil vir ons Romeis gee. Hy wil vir ons lieflike dinge gee. Want sê nou maar, jy het geerf. Iemand sê, bel vir jou en sê vir jou, hoorie, is dit jou ID-nommer? Dan sê jy, ja. Dan sê jy, is dit jou naam? Ja. Meneer, ons bel hier van die bank af, hier is vir jou 10 miljoen rand inbetaal. Nooit, dit kan nie wees nie. Ja, maar meneer, is dit jou ID hierdie? Is dit jou naam? Ja, meneer. Maar ek sê nou vir jou, hier is vir jou 10 miljoen rand inbetaal. Nee meneer, maar dit kan nie wees, ek het nie ryk familie nie. Hy sê, maar dis jou ID en dis jou naam. Iemand wat jou lief het, het vir jou hierdie geld kom inbetaal. Dan is ons bietjie stupid as ons nie daai geld gaan opeis nie, is dit nie? Laat jy dit kan geniet, nie waar nie. Nou net so het God in Jesus vir ons, uit sy groot liefde vir ons, alles gegee wat syne is. Want wat gebeur as iemand sterf? Dan erf die mense, nê? Jesus, toe hy sterf, wat het ons geërf? Alles wat syne is. Kan nie klaar raak nie. Ja, kan nie klaar raak nie. Alles wat syne is, is ons. As jy dit aanvaar, gaan jy dit ervaar. Meer ryk as wat ons is, kan ons nie wees nie. Maar ons moet mekaar was met hierdie wonderlike goeie nuus. Goeie nuus, goeie nuus. Want wat doen ons? Ons bou mekaar op, is dit nie? Want as ek nou praat en ek maak, laat jou ongelukkig voel, dan ek nie vir jou die blye boodskap gebring nie. Want die blye boodskap is God se hart wat vir jou blydskap bring. Ek dink nou net aan, ek hoor nou die dag praat iemand van, sê maar jy het 'n 200 rand noot. En die 200 rand noot val in die grond en die karre trap daarop en iemand skeer dit ook. As jy die noot optel en jy maak hom oop, wat is sy waarde? Nog steeds 200 rand. Hy is vol modder en grond, maar as jy hom oopmaak en jy maak hom weer reguit, is sy waarde nog steeds dieselfde. En al het hy geskeur en jy plak hom met sellotape vas, wat is sy waarde dan? Steeds 200 rand. Dieselfde met jou en my. Ons waarde in Jesus word bepaal deur sy perfekte werk aan die kruis. Sy perfekte werk aan die kruis is nou jou waarde en jou nuwe identiteit. Weet, ek sê vir iemand, as jy Jesus in jou het, is jy soos 'n kar met 'n nuwe engine. En hy's ook soos 'n GPS vir jou. Want hy gaan nie die pad wys. En as jy verkeerde draaie maak, dan sê hy recalculate. Recalculate, kom terug. Is dit nie? Die Heilige Gees binne in ons is ons nuwe lewe. Hy is die Gees van die waarheid. Hy is die Gees van die lewe. Ons het binne in ons love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control is binne in ons. As ons dit aanvaar, gaan ons dit ervaar. Moet jy daarvoor werk? Moet jy daarvoor werk? Moet jy daarvoor werk? Wie daarvoor gewerk? Jesus aan die kruis van Golgotha. Want so lief het God die wêreld gehad.
Wanneer ons dit beginne, ons gedagtes vol maak met die blye boodskap, gaan ons daarin begin wandel. Is dit nie so nie? Nou sing ons al, ek weet nie van julle, maar vandat ons so klein is, sing ons blye versekering. Jesus is myn, o wat 'n vreugde, so heerlik en rein. Nee? Ek is wedergebore, ek is rein deur sy bloed. Nou smaak ek sy vrede in my gemoed. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Het jy 'n bydrae gehad? Het jy 'n bydrae gehad? Nee. Blye versekering, Jesus is myn. Want daai omruiling, onthou julle die omruiling by die kruis. Daar's 'n lieflike skrif, Kolossense 2 vers 13 tot 15. Hy sê daai onthou jy baie mense vertel hierdie storie, hulle sê my pa het altyd vir my gesê, "Boetie, jy kan vir my jok, né?" Maar die Here skryf alles neer in daai groot boek. Dis nie waar nie. Hy sê, "Boetie, nou dan is dit vrees, né? Vrees kom na jou toe die hele, jy's so bang." Nou sê Kolossense 2 vers 13, daardie hele skuldbrief wat jou vyandig gesind was. Onthou jy was so bang vir daai boek, né? Jy was so bang vir daai boek. Hy was jou vyandig gesind. Daai hele skuldbrief wat jou vyandig gesind was, wat al jou skuld en jou slegte goed teen jou jy weet, was teen jou. Dit het Jesus aan die kruis vasgenaal en dit met sy bloed uitgewis. En hy dink nooit meer daaraan nie. Nou wie's jy om daaraan te dink? Is dit nie waar nie? Nou moet ek my gedagtes bewapen, liewer met wie ek nou is. Wat help dit ek hou my gedagtes besig met 'n afgehandelde saak? Net so goed, jy gaan uit die winkel toe en jy sê, ek kom net gou my rekening betaal, R10,000. Nee meneer, jy hoef nie te kom nie, iemand het vir jou die rekening betaal. Nee man, ek glo dit nie. Dan wil jy nou elke keer daai rekening weer gaan betaal. Maar dit is reeds vir jou betaal. Jy moet dit aanvaar en jy sal dit ervaar. Gaan jy blydskap ervaar, né? Is dit nie goeie nuus nie? Julle, so lief het God die wêreld gehad. Ek wil vir jou vandag sê, God die Vader het jou innig lief. Jy is vir hom die mooiste wat daar is. Jy is vir hom die kosbaarste wat daar is. Maar as een van jou in die wêreld wat hy vir homself gemaak het. Iemand sê 'n mooi ding, hy sê, "When God made you, he broke the mold because he didn't want another one like you." Hy wou net vir jou hê, Boeta. Jy is vir hom so beautiful. Jy is vir hom so mooi. Jy is vir hom kosbaar en waardevol. Ek sê nou weer, as jy dit aanvaar, gaan jy dit ervaar. Want ons kyk in 'n nuwe spieël in, né? Ons kyk nou in die spieël in wat God van ons sê. Ons kyk nie meer in die ou spieël in nie. Ons het 'n nuwe spieël. Nuwe referensie. Blye versekering. Jesus is myn. Nou het ons sy natuur in ons. Dit was vir Jesus niks om sy disippels se voete te was nie. Hy was God. Dit was hom niks om hulle voete te was nie. My sussie sê een keer 'n mooi ding vir my en ek sal dit in my lewe nooit vergeet nie. Jesus could be nothing because he knew he was everything. Is dit nie wonderlik nie? Met Jesus binne in ons, né? Is dit niks om iemand se voete te was om of om op 'n vloer te slaap of wat ook al of in 'n 5-ster hotel of wat ook al.
Paulus sê, my blydskap is in Jesus. Nie of ek baie het en of ek niks het nie. My blydskap is in Jesus Christus. Hy is my lewe. Hy is my liefde. Hy is my volle aanvaarding. Hy is die een wat vir my terugkom reconcilieer het na my Vader toe. Daai een skrif 2 Korintiërs 5 sê, ons het nou ambassadeurs geword van reconciliatie. Wat beteken dit? Eintlik het ons net een boodskap om vir die mensdom te gaan sê. Weet julle dit? Een boodskap, en dis die the message of reconciliation. Hy sê in 2 Korintiërs 5 daar, hy sê, dis God wat deur ons smeek, asseblief aanvaar jou reconciliatie. Jy is gereconcilieer. As mens iets anders wil bedien, dan praat jy teen die werk van Jesus. Is dit nie waar nie? Want Jesus het 'n volmaakte werk gedoen. Hy het jou gereconcilieer. En wanneer dit vir ons 'n werklikheid word, dan word ons bedienaars van hierdie wonderlike, wonderlike eenheid met God. Eenheid met God, want die probleem wat sonde was, het Jesus betaal aan die kruis en hy het ons weer een gemaak met ons Papa. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat wie ook al in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Goeie nuus. Ek wil net hier ietsie lees. Hoor net hierso. Wat sê Galasiërs 1 Korintiërs 1:30 sê uit God uit het ons nuwe wysheid ontvang. Hierdie waarhede wat ons nou oor gesels het. Dit het ons wysheid geword. En in Jesus het ons die nuwe wysheid gekry. Ons sien ons is gereconcilieer. Ons is geheilig. Ons is verlos. Nou as Jesus vir jou dit alles gedoen het aan die kruis, moet jy nog probeer om heilig te word. Wag 'n bietjie, kom, kyk net. Jesus het vir jou geword, want hy is nou in jou. Die woord sê, is nie meer ek wat lewe nie, ne? Is Christus wat in my lewe. Hy het jou heiligheid geword, wat moet jy nou doen? Jy moet dit begin glo. Want Hebreërs 11 vers 6 sê, ons sal net deur die geloof lewe, want geloof is al wat vir God behaag. Want hy het 'n volmaakte werk gedoen, en as ons dit glo, behaag dit God. Sien julle? So, Here, dankie, maar dit voel vir my of ek... Hoe meer jy gaan sê, ek is geheilig deur Jesus Christus, hoe meer gaan die vrotvrugte afval. Want jy begin nou in lyn glo en praat met die volmaakte werk van Jesus. Jesus in jou is jou verlossing. Hy is jou heiligmaking. Hy is jou redding. Hy is jou nuwe wysheid. Alles wat hy is, is jy. En wanneer jy dit begin glo, dan sien jy dit bring vrug voort in jou lewe. Is dit nie wonderlik nie? Dan gaan die waarheid gaan vrug begin dra. Want kyk, as jy glo jy's 'n sondaar, wat se vrug gaan jy dra? Sonde. Nee, want jy glo verkeerd. Maar as jy glo jy's geheilig en jy glo dit die hele tyd sê jy maar jy is geheilig, gaan jy daai vrug begin dra. Is dit nie so nie? Want daar's 'n ander skrif wat sê as we believe, so we shall be. Or as we speak, so it will be. Nee. So, dit is so wonderlik as ons mekaar ons gedagtes bewapen en ons lig mekaar op met ons nuwe identiteit. Royalty has finally found a home in you. Sê dit 'n bietjie agter my aan. Royalty has finally found a home in me. Because Jesus is my life and he lives in me. Jy sien hoe meer ons mekaar met kan jy sien, dit lig jou mos op.
Maar dan kom jy, die vijand sal kom, hy sal vir jou sê, ja, maar wie dink jy is jy? Hulle het dieselfde vir Jesus gesê, toe hy sê, hy is die Seun van God, toe sê hulle vir hom, wie dink jy is jy? En dieselfde met ons, wanneer ons begin glo, ons is een seun en dochter van die lewendige God, en ons laat hom toe om ryklik in en deur ons te lewe, sal hy die vrug in en deur ons dra. Blye versekering, Jesus is myn. O, wat 'n vreugde, so heerlik en rein, want ek is wedergebore. Ek is rein deur sy bloed. Nou smaak ek sy vrede in my gemoed. In die gees wil hy vir ons die roemuis gaan gee. Hy wil hê ons moet hom geniet, want hy is 'n papa. Hy is 'n papa wat vir ons alles wil oopmaak wat syne is. My sissie sien 'n mooi ding, die woordjie trust. T-R-U-S-T. Sy sê, toe sy eendag na die woord kyk, spring die middelste drie woordjies uit, en het sê rus. Die eerste T lyk soos 'n kruis, en die laaste T lyk soos 'n kruis. En die Heilige Gees sê vir, aan die kruis het ek alles afgehandel vir julle. Gaan nou in my rus in. Want my bydra vir julle was genoeg. Jy moet rus in my, en jy moet dit begin glo. Want dit is 'n blye boodskap van 'n vader wat sy kinders innig liefhet. Maak dit sin? Ag, weet julle wat? Die vader wil hê, elkeen van ons moet hierdie wonderlike, klaargemaakte werk van Jesus ons eie maak. En ons moet ophou struggle, want ons kry dit nie reg. Dis hoekom Paulus Romeine 7 geskryf het. Wie sal my verlos van hierdie lewe? Dit wat ek, die goed wat ek wil doen, dit doen ek nie. Die sleg, daar is deel, onthou julle. Wie sal my verlos? Toe hy sê, dankie in Jesus Christus. Is ek verlos van om te probeer, want ek is nou, want hy wat in my is, is die lewe. Amen. Kyk wat sê dit in Jeremia. Hy sê, this is what Jeremiah meant when he wrote, let not the wise man glory in his wisdom. Let not the mighty man glory in his might. Let not the rich man glory in his riches. But let him who glories glory in this, that he understands and knows me, that I am the Lord who practices steadfast love, justice and righteousness in the earth. For in these things do I delight, says the Lord. Let me mooi, dat ons hom sal ken. Blye versekering. Amen. Thank you.